Ek groet u elkeen in die wonderlike naam van Jesus. Dis nie die beste tyd of die beste geleentheid om by mekaar te kom nie. Maar ek vertrou dat die Here vir julle regtig in hierdie tyd, elkeen van julle, Susan, vir jou in besonder, maar vir elkeen van julle as familie, as vriende, gaan toevou in sy liefde, in sy groot genade. Kom ons gaan net so sit en bid ons saam. Vader, daar kom tye wanneer ons maar net so klein bietjie stil word. Wanneer ons nie verstaan nie. Wanneer ons maar net ons kop skud en weet, iemand groter as ons neem oor. Vader, ons verstaan nie. 'n jong man, dat hy hierdie lewe met die ewigheid verwissel. Vader, ek wil vra dat u self antwoorde gee. Dat u self hoop gee. Dat u self iets gee vir ons elkeen om aan vas te hou. Dat ons sal besef en sal weet, God is in beheer. En ons kom vandag en ons wil maar net weer opnuut ons hand uitsteek en sê, Here, help ons, ons het u so nodig. Ons vra dat u naam alles en alles wat ons doen en vandag sê, verheerlik sal word. En Here, dat u nie net vandag nie, maar elke dag ons trooster sal wees. Die een sal wees aan wie ons kan vashou. Ons het u so baie nodig. Susan, elkeen het u so baie nodig. Here, wees genadig. Ons bly dit by u. In die wonderlike naam van Jesus Christus. Amen. Amen. Ek gaan vir u vra dat u asseblief sal staan. En dan gaan ons die liedere sing wat Beyers en Susan gesing het, wat hulle gesing het, wat vir hulle kosbaar was. Kom ons sing dit, en ons sing dit uit ons hart uit. Kom ons staan, dan sing ons, How great thou art. My God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe display. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shouts of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration and there proclaim, my God
sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art, how great thou art, how great thou art. Here I am before you, falling in love and seeking your truth, knowing that your perfect grace has brought me to this place. Because of you, I freely live my life to you, oh God, I give. So I stand before you, God. I lift my voice 'cause you set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All the good you've done for me, I lift up my hands for all to see. You're the only one who brings me to my knees. To share this love across the earth, the beauty of your holy word. So I kneel before you, God. I lift my hands 'cause you set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All that I am, I place into your loving hands, and I am yours. I am yours. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God. The everlasting God. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God. The everlasting God. Here I am. Susan en Beyers baie kosbaar was. So 'n tyd gelede, dink so 2 jaar ongeveer gelede of bietjie meer, toe sê hulle, dis nou tyd dat ons met God loop, dat ons met God wandel. En hulle wandel met God.
het hulle gebaseer op 'n psalm soos hierdie, Psalm 91. Kan ek dit vir u lees? Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vannag in die skaduwee van die Almagtige. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit. 'n Persoon wat sit, voel al welkom. Hy staan nie maar net rond nie. Hy het al besluit, hier is my plek. Dis waar ek tuis voel. Dis waar ek hoort. Dis waar ek wil wees. Ek sit hier by die Allerhoogste. Hier by die groot God wil ek kom sit. En ek wil net sê, Here, baie dankie vir u uitnodiging. Want die Here nooi ons uit. Die Here sê vir ons, hy het sy arms wyd oop en hy sê, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is, en ek sal jou rus gee. Ek gaan baie keer gaan sit en sê ek, Here, ek het hierdie uitnodiging aanvaar. Ek kom sit nou net in die teenwoordigheid. Praat met my. En dit is presies wat Susan en Beyers gedoen het. Hulle het kom sit in die teenwoordigheid van die Here. Ek sal tot die Here sê, my toevlug en my bergvesting. My God, op wie ek vertrou. Here, U is my toevlug. Ek kan nêrens anders gaan nie. Ek kan net na U toe kom. U is my toevlug en U is my bergvesting. My God, op wie ek vertrou. Want hy is dit wat jou red uit die net van die voëlvanger van die verderflike pes. Hy sal jou dek met sy vlerke en onder sy vleuels sal jy skuil. Sy trou is 'n skild en 'n pantser. Jy hoef nie te vrees vir die skrik van die nag, vir die pyl wat bedags vlieg nie, vir die pes wat in die donker wandel, vir die siekte wat op die middag verwoes nie. Al val daar 1000 aan jou sy en 10.000 aan jou regterhand, na jou sal dit nie aankom nie. Net met jou oë sal jy dit aanskou en die vergelding van die goddelose sien. Want U Here is my toevlug. Hy gee die rede hoekom hy so dink. Hy gee die rede hoekom hy dit ervaar. Hoekom hy veilig voel by die Here. Want U Here is my toevlug. Die Allerhoogste het jou beskutting gemaak. Geen onheil sal jou tref en geen plaag naby jou tent kom nie. Nou vra mens, wat 'n tent? Hy praat van ons liggaam. Want hy sal sy engele aangaande jou bevel gee om jou te bewaar op al jou weë. Hy sal jou op die hande dra, sodat jy jou voet teen geen klip stamp nie. Op die leeu en die adder sal jy trap, die jong leeu en die slang vertrap. Nou is dit amper asof God antwoord. En hy sê, Susan, Beyers, omdat julle 'n keuse gemaak het, omdat julle gesê het, man, ek gaan God vertrou, ek gaan by die Here skuil, die Here is my bergvesting, die Here is die een by wie ek skuil. Nou antwoord God terug, nou kyk wat sê hy, omdat julle my liefhet, sê God, daarom sal ek julle red. Ek sal jou beskerm, omdat hy my naam ken. Hy sal my aanroep en ek sal hom verhoor. In die nood sal ek by hom wees. Ek sal hom uitred en eer aan hom gee. Met lengte van dae sal ek hom versadig. En ek sal hom my heil laat sien.
die belangrikste van alles, ek sal hom, die ewigheid wat ek vir hom geskep het, laat sien. Susan, ek het op die Here gaan wag, baie gewag, en die Here wys my 'n prent. Die Here wys my 'n prent. Ek wil hê julle moet van wat vandag hier is, en julle wat inluister, wat nou nie hier kan wees nie, as gevolg van hierdie pandemie wat ons nou deurgaan, wil ek vra dat julle vandag net hoor, dink jou in, beleef hierdie prentjie wat ek vir jou gee. Ek sien, ons gaan so almal so op, en ek wil vra dat julle self ook saam met my gaan, en net so daar sit by God, net so langsom staan, ons staan net so langsom, en ons kyk na die aarde, en ons kyk na wat gebeur, en ons kyk na die totaliteit. En weet jy, in my oog sien ek, aan die een kant sien ek 'n klomp tente. En dit laat my dink aan wat ek jare terug gesien het. Daar waar hulle aan die pad gewerk het, die padbouers, daar was 'n geel lorries gewees. Daar was 'n geel implemente wat hulle mee gewerk het, trekkers en lorries en wat ook al. Maar dan die mense wat daar werk in tente gebly. En dan sien ek hierdie tente. Ek sien in my geestesoog sien ek hierdie tente en ek sien hierdie tente en hoe die mense daar woel en verskaf en hulle is besig met die tente en elkeen beskerm as hy goed hier by sy tentjie. En ek sien hoe hulle by hierdie tent en dan kom die bestuurder daarop aan. Dan sê hy vir hulle, manne, julle moet klaarmaak. Julle moet klaarmaak, want julle klaarmaak, gaan ons huis toe. Hulle moet hierdie werk, daai pad, daai gedeelte wat hulle moet werk aan die pad, moet hulle klaarmaak. En as hulle hom klaargemaak het, dan gaan hulle huis toe. Dan vertrek hulle. Nou sien jy, hulle is in die tentjie en hulle woel en hulle werk en jy sien hoe gebeur goed in hierdie tent. En dit is 'n geweldige woeligheid by die tent. Eendag, dan weet ons, gaan hulle werk klaar wees. En dan gaan hulle terug na hulle huis toe. Aan die ander kant sien ek, in my geestesoog sien ek 'n klomp mansions, mooi huise. Daar's so rustigheid, teenoorgestelde as hier by hierdie woeligheid by die tente, sien ek, daar's 'n rustigheid, daar's so 'n kalmte, daar's 'n vrede, daar's so 'n heerlikheid. En ek sien by hierdie mansions. En ek weet dat hierdie mense weet, daar's iewers 'n plek waarheen hulle gaan. Daar's iewers 'n plek wat vir hulle wag. Daar's 'n huis, daar's mense wat lief is vir hulle, daar's mense wat vir hulle omgee, maar hulle werk en hulle woel, hier in hulle tentjies, aan hierdie pad wat hulle bou, hulle werk en hulle is so besig. Ek sien in my geestesoog, sien ek hierdie mense. Ek sien nie een van hulle wat langer wil bly in die tent as wat hulle moet nie. Want elkeen van hulle het geliefdes wat vir hulle wag. Elkeen van hulle weet, binnekort is hulle klaar met hierdie werk. En dan gaan hulle na dit wat hulle ken. Ek wil vir jou vandag sê, ek wil vir elkeen van julle vandag sê, wanneer ons klaar is met ons werk op aarde, Susan, wanneer jy klaar is met jou werk op aarde, gaan die Here kom, hy gaan jou kom haal, en hy gaan jou vat na die mansions, wat hy vir ons gemaak het. Kyk wat sê sy woord. Hy sê vir ons in 2 Korintiërs 5 van vers 1 af. Hy sê ons bly in 'n tent. Ek en jy bly in 'n tent.
Hierdie liggaam van ons is 'n tent. En hierdie liggaam van ons, hierdie tent waarin ons bly, sê die Bybel, een van die dae gaan hierdie tent afgebreek word, dan is ons klaar met ons werk, ons is klaar met ons projek, ons is klaar met dit wat ons gedoen het, en wanneer ons klaar is, dan kom hy en hy kom haal ons, sodat ons kan wees waar hy vir ons voorberei het. Hy sê vir ons, ek lees dit in Johannes 14, hy sê, ek gaan, hy sê glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. Hy sê as dit nie so was nie, so ek vir julle gesê het, daar's nie genoeg wonings nie. Julle moet maar stoei om te kyk dat julle dan een kan kry. Daar's genoeg wonings in God se heerlikheid vir elkeen van ons. Ons moet daarvoor net werk. Ons moet daarvoor net gereed maak. Ons moet daarvoor net onsself in gereedheid kry. Hy sê, wanneer hierdie tent van ons afgebreek word, dan het ons 'n huis nie met hande gemaak nie, ewig in die heerlikheid van God. Is dit nie fantasties nie? Wie wat sê Paulus? Ek dink toe God nou klaar gepraat het, net gesê wat het hy vir ons berei, staan Paulus terug en hy sê so, hy sê ek het verlange om heen te gaan en met my huis in die hemel oorkleed te word. Hy sê, ek het verlange om by Christus te wees, want dit is verreweg die beste. Maar om die ontwil van mense wat op die aarde my nog nodig het, daai werk wat ek nog vir God moet doen, sal ek bly en dit afhandel. En ek sal dit doen met alles. Al moet ek 'n bietjie oor tyd werk, dan werk ek oor tyd, maar ek wil dit doen. Ek wil dag en nag werk, dat ek die werk van God kan klaar kry. En as ek klaar is, dan gaan ek na hom toe. Na daai plek wat hy vir my berei het. Daai mansions. Ek sien daai mansions. En die mens wonder, wie sin is dit? Moenie wonder nie. Dis vir my en vir jou. Die Here het dit vir my en vir jou gemaak. Hierdie ou tentjie waarin ons bly, is maar net die tydelik. Ek kan onthou toe ons so chokkertjies was, het ons altyd in 'n tent by die see gaan vakansie hou daar in Port Elizabeth, waar ons opgegroei het. Daai tent bestaan nou nie meer nie. Maar die huis van ons gebly het bestaan nou nog. Ons tent is net vir tydelik. My en jou tent is net vir tydelik. Een van die dae gaan jy daai tent aflê en dan kry jy jou ewige huis in die heerlikheid van God. En ek sien uit daarna. Ek sien uit daarna. Susan, kom ek gaan verder. Ek weet nie hoekom nie, maar die Here lei my, ek moet vandag vir Susan spesiaal preek. Vir Susan spesiale woord, 'n woord van God bring. Weet jy wat? Daar kom 'n tyd, daar kom 'n geleentheid. Daar kom 'n geleentheid toe Jesus Christus vir sy disippels sê. Hy sê, my tyd is nou klaar. My tyd hier op aarde is klaar. Ek het gedoen, my werk het ek klaar gemaak. Hier by hierdie tentjie en by hier, ek het my werk klaar gemaak. Hy was 'n jong man, hy was 33 of miskien net al vir jare en hy's 34. 'n Jong man. En hy sê, my werk is klaar, ek gaan nou. Petrus sê, nooit, Here, eers te jonk, u kan nog jare bly, dit sal nie wees nie. Hy wil Jesus eintlik bestraf. Jesus kyk hom so, hy sê vir hom, Petrus, jy bedink nie die dinge van God nie, jy bedink die dinge van 'n mens. Jy moet nog hier bly, want jou werk is nie klaar nie, maar my werk is klaar. Die werk wat God wil hê, wat ek moet doen, dis afgehandel.
En toe in die kruis hang, toe sê hy, dit is volbring. It is finished. My werk, my taak op aarde is klaar. Daai manne daar by langs die pad, wat die pad so bou, wanneer die werk klaar is, dan kom haal hulle, daai manne, hulle klim in, hulle gaan na hulle huis toe. Die huis waar hulle veilig voel. Ek wil vir jou so sê, op die aarde is daar nie 'n huis waar ek en jy kan veilig voel nie. Ons kyk uit na die dag wanneer die Here kom en ons taak voltooi is. Paulus sê ook so, hy sê, ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop volëindig, ek het hom gehardloop tot op die einde toe. Ek het aan die geloof vasgehou aan die Here. Hou vas, hou net vas aan die Here, want die Here sal vir jou deurdra. Hy sal vir jou help. Hou vas aan die Here. Voltooi die wedloop. Voltooi die wedloop. Hy sê vir ons baie duidelik in die woord, hy wat aanhou tot op die einde toe, hy sal gered word. Vir hulle is die wedloop volëindig, soos wat dit vir Jesus volëindig was. Ons kan nie, ek het nie antwoorde nie. Waarom moet 'n jong man soos Beyers gaan? Mens, ek het nie antwoorde nie. Maar as ek in die woord van God kyk, dan die woord van God vir ons 'n antwoord. Hy sê, sy werk is klaar. Die taak wat hy op aarde moes kom doen, het hy gedoen. Dis afgehandel. Dis klaar. Ons sal nooit al die antwoorde ken nie. Die Bybel sê vir ons ken ten dele. Eendag sal ons ten volle ken, net soos wat ons self ten volle geken word op hierdie oomblik deur God. Ek wil vandag vir julle sê, kom ons hou vas. Kom ons hou vas aan God, kom ons hou vas aan dit wat die Here vir my en vir jou in gedagte het. Daai werk wat ek en jy vir God moet doen. Vra vir hom, Here, wat is daar wat ek moet doen? Wat is daar wat U vir my in gedagte het? Wat is my lewensdoel? Wat moet ek vir U kom doen? Here, hoe ver is die pad? Baie keer gaan die Here vir ons sê, daar's baie mense in die Bybel se tyd en ook in ons lewe wat sê, man, hy weet, sy tyd is nie lank nie. Daar's ander mense wat sê, ek weet nie. Daar's nog so baie wat God wil hê ek moet doen. Kom ons neem dit. En ek het nou al so baie gewonder. Ek het so baie gesien, dat die woord van God sê, die Here maak ons een. Hy maak ons een. Ons is 'n eenheid vir God. En ek vra vir Here, want wie ek en my vrou, ons staan so saam. En sy help my met baie van die goed in die bediening, en dan bid ons saam, en dan baie keer dan sê sy, dan help sy help my. Ons is so een vir God. Nou, as die Here een vat van daai eenheid, dan moet die ander een net vir God vra, Here, wat is daar wat ek nou moet doen? Wat is daar, ons twee saam, het vir God so mooi gewerk, so mooi geken, so mooi gedien. Here, wat is U doel nou? Daar gaan 'n ander visie wees, daar gaan 'n ander doel wees, want die Here gaan hom vir jou so klein bietjie anders maak. Hy gaan, soos die pottebakker, die klei vat, en net so bietjie klein bietjie, 'n ander voorwerp op die wiel maak. En dan gaan die Here vir jou 'n nuwe
taak gee. Moenie hardloop met 'n ou opdrag nie. Kry 'n nuwe opdrag, kry 'n nuwe woord van God, vra vir die Here, Here, wat wil U hê moet ek doen? Dit is die gebed, dit is die roep na God. Here, wat wil U hê moet ek doen? En doen dit. Wanneer jy jou werk klaargemaak het, sal die Here kom, vir jou kom haal, so jy kan wees waar hy is. Sy werk was klaar, hy het na sy Vader gegaan, hy het die heerlikheid van die Vader ingegaan. Ek wil nou vandag vir julle sê, Jesus Christus sê dit baie duidelik voordat hy gaan. Hy sê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Jesus het die mag in die hemel en op die aarde. Hy is die een wat jou hand nou vashou, en hy is die een wat daar jou verwelkom. Beiers, baie welkom. Jy was getrou in wat ek vir jou gesê het om te doen. Jou werk is nou klaar. Kom in die vreugde van jou Here. Ons weet nie wanneer is ons werk klaar nie, ons taak voltooi nie. Hou aan hardloop op hierdie wedloop, totdat die einde kom, totdat die wenstreep daar is. Dis baie nodig dat ons soms mekaar sal help. Rensha, baie dankie vir die baie mooi hulp wat jy gee vir Susan. Baie dankie vir die baie mooi bystand wat jy altyd daar is vir haar. Die woord van die Here sê vir ons baie duidelik, dra mekaar se laste en vervul so die wet van Christus. Baie keer moet ek en jy help dra aan iemand anders, om net ondersteun, om net so 'n skouer gee om op te huil, partykeer maar net daar wees vir hom, net daar wees vir hom, net daar wees vir haar. Maar kom ons hardloop hierdie wedloop, totdat ons oor die wenstreep is. Kom ons doen wat die Here wil hê ons moet doen. Kom ons bid saam. Vader, ons pleit by U, dat U self in ons harte sal praat. Here, U woord sê, U praat met die kinders. Ek vra dat U asseblief met elkeen wat vandag hier is, met elkeen van ons op die goddelike, op die besondere manier sal praat. Here, dat ons sal hoor wat U vir ons sê. Ons is nou daar langs die pad en ons werk en ons woel en ons werk en ons wil so gou net klaarmaak. Ons wil ons werk doen so goed as wat ons kan. Maar Here, ons sien uit na die dag wanneer ons uit hierdie tentjie kan uitgaan en 'n ewige huis kry. 'n Huis nie met hande gemaak nie, ewig in die heerlikheid van God. Ons sien uit daarna, maar Here, terwyl ons nog hier is, terwyl ons nog in hierdie tentjies bly, wil ek vra, Here, help ons dat ons werk sal doen wat U wil hê ons moet doen. Miskien is nog iets wat ons moet doen, miskien moet ons net vir iemand bid, miskien moet ons, Here, U weet wat is al die miskien, en ek vra, Here, help ons wil hoor, elkeen van ons wil hoor wat die Here sê, en ons wil doen wat U sê, en Here, ons wil hê U moet eendag, as ons in die heerlikheid inkom, vir ons sê, mooi so, goeie, getroue dienskneg, goeie, getroue diensmaag, kom beerwe die heerlikheid van jou Here. Ons vra dit, ons pleit dit by U, in Jesus wonderlike naam. Amen. Ek gaan vra dat ons gaan staan en sing ons die oorwinningslied. Die oorwinningslied. Kom ons staan asseblief.
sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die Allerhoogste, wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy het beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Die Here is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo. Blaas bassyne, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Loof hom, prys hom, halleluja. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Kom ons sing ook die volgende lied. Dit is die liedere wat vir Susan en vir Beyers baie kosbaar was. I raise a hallelujah. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight.
I can't do it for you. There's a song written on your heart only you can sing. And when you sing, enemies flee. When you sing, prison walls come falling down. When you sing, heaven invades the earth. So just begin to lift up your hallelujah. Ek gaan vir Rensha vra om vir ons net 'n huldeblyk en dan ook die bedankingsstuk kom doen asseblief. Welkom aan almal hier, Susan. My hart is seer saam met jou. Ek huil saam met jou. Een ding wat ek van Beyers geweet het, is hy was verskriklik lief vir jou gewees. Jy was sy hele lewe. Sy sielsgenoot. Beyers was lief vir sy familie en sy vriende. En niks was vir hom so lekker om tyd saam met hulle te spandeer nie. Die derde ding is, Beyers het die Here gevind. 2 jaar terug met my man se begrafnis, het ek hulle vertel hoe ons church shopping gedoen het. En dit was 6 maande voor my man se dood, en dit het net betyds gebeur, en ons het ons kerk gekry. Desember het ek vir Beyers ontmoet by 'n restaurant, en hy was so opgewonde om my te vertel hoe hy en Susan ook church shopping gedoen het. Tot hulle hier by Ewige Lig geland het. En Beyers het 2 goed gehad van die kerk wat hy nie van gehou het nie. En in 1 preek het pastoor Martin al 2 daai probleme uit die weg geruim. En Beyers se pad oopgemaak na die Here toe en terug kerk toe. Dit het ook beteken Beyers het net 'n bietjie minder as 2 jaar gehad om sy lewe reg te kry. En die Here om Beyers voor te berei op sy ewige huis bo in die hemel. Beyers, ons gaan jou baie mis. Ek wil graag vir Susan net 'n gediggie lees. Ekskuus, ek net my foon gaan uitsorteer. You never said, I'm leaving. You never said goodbye. You were gone before I knew it, and only God knew why. A million times I needed you. A million times I cried. If love alone could have saved you, you never would have died. In life I loved you dearly. In death I love you still. In my heart you hold a place that no one could ever fill. It broke my heart to lose you, but you didn't go alone, for part of me went with you the day God took you home. Susan, soos ek gesê het, jy was Beyers se lewe, sy sonskyn, sy sielsgenoot. Maar hy wag vir jou, en die Here sal in jou tyd wat jy nog oor het, jou dra, tot jy soen toe gaan. Tannie Hetty, familie, vriende, Beyers het julle almal lief gehad, en hy wou nie gegaan het nie, maar hy het geweet, sy tyd is hier. Baie dankie, ek wil graag net 'n paar bedankings namens Susan doen. Dr. Chris Marie Prinsloo, wat Beyers eerste behandel het, heeltyd geskakel het en opgevolg het oor sy welstand. Montana Hospitaal ongevalle, en spesifiek Suster Lara, dankie dat jy Susan geld het om Beyers te prioritiseer. Jy het 'n gaatjie vir hom in 'n stretcher en 'n oorvol ongevalle gemaak en hom met suurstof gehelp. Dr. Yvonne Barrey en personeel,
dankie vir julle bystand en dat julle heeltyd Susan se briefies en eetgoedjies vir Beyers gegee het. Softpop begrafnisondernemers, en spesifiek Jesselyn Stein, dankie vir al jou moeite, liefde, stywe drukkies vir Susan. Dankie dat jy alles perfek vir Beyers gereël het. Dankie vir Karika en Jaap wat vir Susan kos gebring het in die tyd waar sy nie eers aan kos gedink het nie. Dankie vir al die bure wat om Susan woon, vir die kossies wat julle op die muur gelos het. Charlene, dankie vir die eetgoedjies wat jy geskenk het. Dankie aan die onbekende dame wat 'n pragtige bos blomme buite Susan se hek gelos het. Dankie aan al die vriende en familie vir al julle oproepe, boodskappe van troos en bemoediging. Al het Susan nie al die oproepe geneem en boodskappe geantwoord nie. Sy waardeer dit en sy het dit gesien. Sy het net nie kans gesien om elke keer almal te antwoord nie. Oeps. Dankie aan Ewige Lig Gemeente. Dankie vir pastoor Martin en pastoor Johan vir al julle gebede en ondersteuning. Dankie pastoor Martin vir die gebed voor Beyers se afsterwe. Dankie pastoor Johan vir die pragtige diens en Priscilla en Danielle vir al julle hulp met die reëlings. Dankie Shaul van Frame Production vir julle hulp met die uitsending van Beyers se diens vandag. En dankie ook aan al die familie wat vandag teenwoordig is. Ons weet ons beweeg in skrikwekkende tye met die pandemie, maar nietemin het julle saam met ons vandag kom afskeid neem van Beyers. Dankie ook vir al julle liefde en ondersteuning deur al die jare. Aan die vriende wat opgedaag het vandag, Beyers los 'n groot leemte in ons vriendekring, maar hy sal trots wees dat julle almal hier saam met is om te treur. La Rochelle, dankie vir jou pragtige slideshow. Dit was nie maklik vir jou nie, maar jy het dit gedoen. Maar ons het Beyers sal dit baie waardeer. En die liefde wat jy daarin gesit het. Dankie vir al jou liefde oor die jare. Christen, dankie vir jou hulp en liefde met Beyers se begrafnisuitnodiging en die voorbereiding van die kerk. Buurman Dion en Celeste, dankie vir al julle ondersteuning en hulp wat julle aan Susan verleen. Jons en Vanessa, dankie dat julle al die pad van Port Elizabeth af gery het om Beyers te kom groet vandag. Mark en Iris, daar is nie woorde om vir julle dankie te sê vir alles wat julle liefde omgee vir Susan en Beyers nie. Maak jy soos 'n broer vir Beyers. Dankie vir julle ondersteuning en omgee. Harriet, Mani, Tia, Pietrolie en Tiani, dankie vir al julle boodskapies en omgee. Mag God julle ook vashou en vertroos. Beyers laat 'n groot geleemte in die familie. Pa Mani, dankie vir die wonderlike seun wat pa groot gemaak het. Dit gee vertroosting om te weet dat Beyers nou saam met pa in die hemel is. Ma, om 'n kind te verloor is verskriklik seer. Maar die Here hou maar vas. Vertroos ma. Mag daar een ry voetspore wees waar die Here ma dra. Ek wil vir ma dankie sê vir die wonderlike seun wat ma groot gemaak het en vir die voorreg dat ek hom kon lief hê. Hy was altyd so besorg oor ma en wou nooit hê dat ma tekort moes hê nie. Hy was altyd so opgewonde om 'n paar ekstra kruideniers vir ma te vat of 'n vleisie vir ma en Harriet te braai. Beyers was verskriklik lief vir ma. Hy het dit so geniet as ma om vir ma te kook. En dankie vir die keer wat ma kom kuier en oorslaap het. Beyers en ma kon vir ure oor die verlede gesels. Lekker lag oor die snaakse onthou oomblikke. Beyers was ontsettend lief vir ma. Laaste, maar nie die slegste nie, Isabella. Thank you for being there for Susan in the times nobody else could be. Dankie vir al jou liefde vir Beyers en Susan. Jy het altyd gesê Beyers is jou brother. Dankie dat jy jou kinders agtergelaat het om seker te maak Susan is veilig en nie alleen nie. Dat jy elke dag saam met haar gebid het vir krag en haar trane afgedroog het. Ek hoop nie ons het iemand vergeet nie, maar weet ons waardeer elke een van julle. Ook aan almal wat ingeskakel het op die uitsending en die diens saam met ons vier, baie baie dankie. En dis al, dankie. Baie dankie Rensha.
hardheid. Nee, wees daar nog iets? Ek moet nog iets doen. Susan het gevra dat ek haar brief aan Beyers vir julle lees. Ekskuus, ek het amper vergeet daarvan. My liefste ding. Die woord liefde was vir my net 'n volbegrip tot die dag toe ons oor mekaar sin gevind het. Een keer in 'n leeftyd ontmoet ek iemand spesiaal, iemand wat my hart en siel aanraak. Iemand wat saam met my lag en huil. Iemand saam wie ek die res van my lewe deurbring. Daardie iemand is jy, my blouoogman. Daar is min mense wat ooit volkome sal verstaan hoe diep ons liefde vir mekaar is. Jy is die mooiste en beste deeltjie van my, en ek sal jou vir ewig dankbaar wees. My hart, my lyf, my denke en my wese is vir altyd joune. My siel dans vir ewig saam met jou siel. Daar is nie 'n sekonde wat ek nie aan jou dink nie. Ek droom van jou, van ons twee saam. Ek huil as ek wakker word, want jy's nie hier by my nie. Ek hoop elke dag dat die deur sal oopgaan, dat jy daar sal staan om my te kom haal. Met elke oggendlig voel ek jou soene op my oë en voorkop. Jou hand se streeling oor my hare, maar jy's nie regtig hier nie, my ding. Die tik van die horlosie tel my leeure af. Elke môre word nou gister en steeds daag jy nie op nie. Ek wil vir jou dankie sê, my ding. Dankie dat jy my 'n kans gegee het om joune te mag wees. 'n Kans om vir jou lief te wees. Jou liefde vir my en my liefde vir jou ken geen einde nie. Jou positiwiteit is my inspirasie. Jy het altyd 'n silwer randjie aan elke donker wolk gesien. Jy het altyd gesê, as ons bid oor 'n saak, moet ons God vertrou. Ek moet altyd glo. Jy sou jou arms afbeklei vir my. Ek gaan jou grappies mis. Die klank van jou stem as jy my Susie noem. Ek gaan jou mis om jou hand vas te hou as ons buite sit of televisie kyk na 'n lang dag. Ek gaan jou mis om in die sirkel van jou arms aan die slaap te raak. Ek gaan mis om jou saam met jou motorfiets te ry. Ek gaan nooit weer saam die groot visse van die Voldam uittrek nie. Nooit weer net ek en jy 'n vleisie braai en vir ure in die swembad oor die lewe gesels tot ons ou mens vingers kry nie. Jy was lief vir alles en almal. Ons familie was jou alles. Jou liefde en sorg vir hulle het geen einde geken nie. Die duwe, Mr. Brown, Spikkels en Flenters, soek jy altyd op die stoep. Dis hoe jy was, net liefde, 'n hart van goud. Ek beloof om jou gras en tuin altyd mooi te hou. Dit was jou trots. Geseënd was ek en jy om die Here saam te kon dien. Maar toe het die Here sy engel kom haal, sy mooiste roos kom pluk. Hoekom, Here? Hoekom het U my Beyers meer nodig? Here, dit is bitterseer. Maar vir nou moet ek probeer stil wees. Al skree my hart en my kop kan dit nie aanvaar nie. Dis onregverdig, dis wreed. Ek sal vir ewig na jou verlang. Vir ewig sal jou plek langs my leeg wees. Hierdie is nie net totsiens nie, my ding. Ek weet jy loop nou langs die strate van God se stad. Hierdie is net 'n klein tydjie wat ons geskei is. Hou my plekkie langs jou, pa en ouma oop, tot ons weer vir ewig saam sal wees. Ek het jou verskriklik baie lief. Jy is vir ewig my spyker en ek jou Susie. Rensha, baie dankie. Daar's nou 'n spesiale dank ook van Susan en die familie af vir jou, Rensha. Hulle sê so, in hartseer tye is die God se engele. Party engele het nie vlerke nie, maar hulle liefde strek groot. Die oggend toe Beyers gesterf het Susan die naaste gekontak. Verskoning,
het Susan die naaste gekontak. Rensha het dadelik vir Susan gesê, sy is op pad, en het haar gaan haal en vasgehou. Rensha, baie dankie, dat ten spyte van die pandemie het jy haar vertroos. Dankie vir al jou bystand. Dankie dat jy geluister het as Susan wou huil en skree. Dankie vir jou hulp met al die reëlings en ook die voorbereiding van vandag. Jy self het jou man Gerard op 'n tragiese wyse verloor. En daarom gebruik God jou om ander in hulle uur van nood by te staan. Namens Susan, baie, baie dankie. Afskeid is nooit lekker nie. Vir die hele familie, vir elkeen wat regtig, en ek kan sien hier so pragtige nabyheid en 'n hegtheid in die familie en onder die vriende. Kan ek net dit noem? Dis vandag nie vaarwel nie. Is net totsiens, ons sien jou een van die dae weer. Ek lees vir julle gedeelte in 1 Tessalonisense, die 4de hoofstuk vers 13. Maar broeders en susters, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Want as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly, tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel en met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En soos ons altyd by die Here wees, bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Ons gaan almal by die Here wees. Ons gaan dan by die Here wees, maar ons gaan ook by mekaar wees. En ek het genoeg bewys in die Bybel om te sien dat ons mekaar gaan ken. Ons gaan mekaar ken, jy gaan weet, hier was jou ma, hier was jou man, hier was jou familie. Jy sal dit weet. Ons gaan in 'n ander verhouding tot hulle staan, want ons is dan die bruid van Christus. Maar ons sal weet, ons sal hulle ken. En ons sal saam met hulle wees. As ons vir altyd by die Here gaan wees, gaan ons ook vir altyd by mekaar wees. So ek wil sê, kom ons sien uit na daai dag. Dis nou net totsiens. Totsiens Beiers, totsiens my man, totsiens my seun, totsiens vriend. Totsiens, sê maar net vir hom vandag. Bye bye, ons sien mekaar binnekort. Terwyl die volgende lied gaan speel, dan is u baie welkom om verskoning. Ek dink ek het die slideshow vergeet. Ek vra verskoning. Kom ons gaan na die slideshow kyk, asseblief. Kom ons doen, ons kyk na die slideshow. Niemand luister as ons fluister, begin te skree, tot kraanse antwoord gee. Die aarde bewe en vloede woed, die grond is bitter en die hemel soet. Maak my snoesig toe in my silwer kombers, want my tyd is uit, soos die vlam van 'n kers. My lied is gesing
tot die laaste vers. So maak my soesig toe in my silwer kombers. Blaas trompette, die wolke daal. My hemelse Vader het my kom haal. Grond en klippe val op my neer, maar hier's net vrede en niks meer seer. Maak my snoesig toe in my silwer kombers, want my tyd is uit, soos die vlam van 'n kers. My lied is gesing tot die laaste vers. So maak my snoesig toe in my silwer kombers. Stille waters, diepe grond, in die duister sluip gruwels rond. Eens vir altyd geboor gedroom, nou net vriende wat vra en rou. Maak my snoesig toe in my silwer kombers, want my tyd is uit, soos die vlam van 'n kers. My lied is gesing tot die laaste vers. So maak my snoesig toe in my silwer kombers. Hemel Vader, vat my hand, lei my na die Vaderland. Maak my snoesig toe in my silwer kombers, want my tyd is uit, soos die vlam van 'n kers. My lied is gesing tot die laaste vers. So maak my snoesig toe in my silwer kombers. Maak my snoesig toe in my silwer kombers. Jy is soos rooi wyn, raak beter elke dag. Jy maak my drank op liefde, jy het my in jou mag. Jy is soos water, deur alles wat jy gee. Jy hou my aan die lewe, jy red my elke keer. Ek wil nie sonder jou nie, ek kan nie sonder jou nie. Jy is soos heuning, 'n goue stukkie soet. Jy troos my met jou druppels, jy gee my nuwe moed. Jy is soos 'n reënboog, jou kleure in my swart. Jou liefde het nie einde, jou goudpot is jou waard. Ek wil nie sonder jou nie, ek kan nie sonder jou nie.
woestijn. En hoe lang zal jij mij lief hê totdat ek my kop gaan neerlê en nog steeds sal jy my hart by jou hê. Hoe lang gaan ek jou lief hê tot die brande almal stil lê en die groenste woude groei in die woestyn. En hoe lang sal jy my lief hê totdat ek my kop gaan neerlê en nog steeds sal jy my hart by jou hê. So lang sal ek jou lief hê. Sal ek jou lief hê. So lang sal ek jou lief hê. Sal jy my lief hê totdat ek my kop gaan neerlê en nog steeds sal jy my hart by jou hê. So lang sal ek jou lief hê. Begrawe vir my in die platte land. Gooi my kussie toe met bosveldsand met geen lig wat skyn. Begrawe vir my in die platte land. Balsam vir my met oorlewelyn. Se pennies op my oor vir tolgeld daarbo en los vir my. Daar platteland. Ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ek sal pad na bo. Ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ek sal pad na bo. As die Here my kom haal op 'n dag soos die, met 'n smaal op my gesig en die son op my rug, sal ek rustig slaap. Terduur in die platteland. En gee my goed vir die wat dit soek. Los net my kierie, my skoene en my hoed. Vergeet vir my. Begrawe vir my in die platteland. Ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ek sal pad na bo. Ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, ga sê vir die angels, so pad na bo. Gaan begrawe my in die platteland. Gooi my kussie toe met bosveldsand. Wanneer 'n mens na so iets kyk, dan weet jy daar was 'n tyd wat jy spesiaal. Net daai geleentheid, daai spesifieke tydjie saam met hom spandeer het. Hou dit in jou hart. Hou dit in jou hart. En weet dit, dat een van die dae ontmoet ons mekaar weer. En dan is daar nooit weer hartseer nie. Daar's nooit weer dood nie, daar's nooit weer trane nie. Dit gaan wonderlik wees. Ons sien uit na daai tyd, wanneer dit sal gebeur. Ons gaan nou, ek gaan buitekant vir u gebed doen, wanneer ons dan na buite stap, maar ons gaan vra, dat wanneer ons die volgende lied speel, dat ons dan geleentheid gee vir die naaste familie eerste, om net afskeid te gaan neem, daar by die foto net te gaan afskeid neem, van Beyers. En daai spesifieke, daai spesiale tydjie, net daar by hom te wees, en net vir hom te sê, totsiens Beyers, ons sien mekaar, binnekort weer. As jy uitgaan, kry dan net vir 'n ballon, dan gaan ons net buitekant by mekaar kom,
Ek gaan 'n gebed doen vir u en dan kan ons die ballonne net laat gaan. Baie dankie. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so numb I can't feel anymore. I'm praying you just walk back through that door and tell me that I was only dreaming. You're not really gone as long as I believe. There will be another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Always made my troubles feel so small, and you were always there to catch me when I'd fall. In a world where heroes come and go, well, God just took the only one I know. So I'll hold you as close as I can, longing for the day when I see your face again. But until then, God must need another angel around the throne tonight. Your love lives on inside of me, and I will hold on tight. It's not my place to question, only God knows why. I'm just jealous of the angels around the throne tonight, singing hallelujah. I'm just jealous of the angels around the throne tonight. Didn't know today would be our last, or that I'd have to say goodbye to you so fast. I'm so